Die Landbou Weeklikspan kuier hierdie week by Alfons Visser, een van die grootste graanboon, pekanneut en katoenprodusente en verwerkers in Suid-Afrika. Roelof Botha bespreek die ekonomiese landskap na die verkiesing. Ons kyk na onkruiddoder weerstandigheid in die Weskaap en Andries Wiese van Holland gee wenke oor versekeringsdekking. Cornie Liebenberg vertel ons van nuwe ontwikkelinge. Johan Kotse waarskynlik teen varkpes en Dok Vafa behandel siektes wat veral in die winter voorkom. Kom, vaar die pad saam met Landbou Weekliks. Afgri, jou landbouvernoot vir generasies.